Alright, stroper race 2026 is nou klaar, finaal klas 6. John Deere S7 600 het hom gevat. Die Case was tweede gewees. Dan klas 7 is 'n bietjie van 'n verrassing. John Deere het hom weer gevat, die S7 800 met die Claas Trion 750 kort op sy hakke. So daai was my twee opsies, of daai of die S7. Ons het in Amerika met hulle gestroop. Baie baie lekker. Okay, so dan die klas 9s en 10, oop klas basically, het die Case AF9 hom gevat, net bo die Holland CR10. Vir my opinie is daai dieselfde stropers. Julle moet my korrigeer as ek verkeerd is, maar ek dink is baie dieselfde stroper. Kort X9 hierso. Ek wil graag sien wat hy doen. So John Deere, bring 'n X9 volgende jaar dat ons kan sien. En dan ook Claas. Ek het hulle nie gesien nie. Daai 8900s, 8700s. Maar ja, dis dan 'n wrap vir Stroper Resies 2026. Die eindresultate was egter anders. Na die resies word elke stroper se graan getoets en die hoeveelheid mielies wat hy geagter uitmors, word ook in ag geneem. Daar is dan seker 'n paar baie slim formules wat hulle gebruik om uit te werk wie die ware wenner is en die uitslag was soos volg. In die klas 6 het die John Deere S7 600 sy troon behou, met die Case in tweede en die New Holland in derde. Klas 8 moes hy wel opgee vir die Case en die Claas. Case se 8260 het eerste geëindig, Claas se Trion 750 in die tweede plek en John Deere se S7 800 was derde. Ek weet nie of daar 'n paar verstellings verkeerd was op hom nie, maar hy het ongelukkig ver teruggeval. Klas 9 het dieselfde gebly met Case se AF9 in eerste en die New Holland CR10 in tweede plek.